Ek dink die challenge was om van 'n ma tot 'n sussie verhouding tot 'n ma verhouding te gaan. Dit was challenging geweest. En om daai dissipline eweskliik toe te pas, want hier is jy na hierdie sissie wat al die lekker goed doen en sissie vat my uit vir 'n fliek en al die lekker goed en hier moet jy nou hierdie ma rol speel waar jy dissipline moet toepas en ek dink dit was die mees challenging se ding aan die begin en ook hoe om te disiplineer met iemand wat trauma beleef het. Ek het my ma verloor, sy het ook al ma verloor, maar daar's sekere strukture wat nou in plek moet wees en ek dink vir myself was dit die moeilikste ding om te parent in 'n traumatiese omstandighede.